Hoekom hulle daycare center toegemaak van dis die siek mense se care center? Hoekom hulle daycare center toegemaak? Vir Betta Molefe, 'n ma van Soweto, was die aanpassing om haar skizofreniese dogter self tuis te versorg enorm. Ek kan hom Vroeër verjaar het die Gautengse Gesondheidsdepartement sy kontrak opgeskort met die private diensverskaffer wat sy sielkundige inrigtinge behartig het. Die besluit vorm deel van 'n plan om pasiënte in gemeenskapsgegronde sorg te plaas en te verwyder uit inrigtinge wat gesien is as oudtydse gestigte. Sommige kritici sê dit was 'n plan om koste te besnoei wat nou klaaglik misluk. The entire way in which the government discharges patients is infringing on their health rights, infringing on one's constitutional rights, their own right to security. Tot 'n paar maande gelede was Life SED Meni gekontrakteer om kroniese geestesgesondheidsorg aan amper 2000 pasiënte te verskaf. En hy het 'n belangrike rol gespeel wanneer mense uit sielkundige inrigtinge ontslaan is. Betta Molefe is die opsie gegee om haar dogter na 'n fasiliteit noord van Pretoria te stuur, sou sy voel sy kan haar nie meer self versorg nie. Ek het gevra hoe ons gaan daarso by Pretoria gaan, wat is ver. Toe hulle sê vir my, nee, Sophie is nou reg, is nie siek nie. Hy sal saam met my bly by die huis, mooi bly. Maar sy kom nie reg nie, onder meer omdat haar dogter Sophia verseg om haar medisyne te drink. Ek bly so. Die tyd om te die treatment drink is nie by die huis nie. These are not my pills. These. I don't want this. I don't drink this. I'm not mine. Die Gautengse Gesondheidsdepartement sê hy hou wel 'n oog op die situasie. We'll get the details of the name of the patient now and we'll send our doctors there now to go and see what's going on with the patient.